Kan julle onthou so jare wat terug, toe die koningin van Engeland afgesterf het? Wat het in die koninkdom of in die Britse koningskap, wat het gebeur? Iemand iets is aangestel, nee. Dis 'n nuwe reën, 'n nuwe beheer, 'n nuwe koers wat ingeslaan is dit nie? En almal moet dan nou, wat moet hulle doen aan hierdie koning? Hulle moet hom gehoorsaam wees. Nou ons weet dat vandag se lewe is nie meer so nie. Die Britse parlement beheer tog maar op die einde van die dag die land, maar die monarchs of die monarkie het nog steeds 'n sê-reg. Hulle het nog steeds seggenskap. Maar jare terug, dink nog 'n jare terug, toe King Alexander of koning Alexander op aarde was, wat het gebeur? Wie het almal gevolg? Het koning Alexander gevolg? Nee. Die Britte het seker gemaak dat hulle die wet van die land onderhou het. En as hulle nie die wet van die land onderhou nie, wat het gebeur? Dit was 'n moeilikheid. Om Johannes baie gewelddadig vanoggend, ek wil nie herhaal wat hy sê nie, maar dit is die waarheid wat hy sê. Maar jy het nie lang geleef nie. Hoekom het jy nie lang geleef nie, Willem? Omdat jy nie na die koning geluister het nie, nee. En dit is baie keer maklik vir ons om nie gehoorsaam te wees aan 'n roepstem. Net 3 of 4 sê ja en die res eina. Amen. Kom ons wees eerlik en vir die Here, baie keer dan luister ons, is nie altyd gehoorsaam nie, is ons? Dis maklik om te sê ja, kom kerk toe, gehoorsaam aan my gewete. Is jy gehoorsaam aan die stem van God? Jy moet nie vanoggend hier sit met jou gewete jou gedryf het om hier te wees nie, hoor. Jy moet vanoggend hier wees, omdat jy behoefte en 'n begeerte na die ewige Vader in die hemel het. Die een wat die koningskap van hemel en aarde het. Die een wat toelaat dat jy vanoggend in sy teenwoordigheid kan inbeweeg. Ons is dit nie waardig vanoggend om in sy teenwoordigheid te kom. Ek weet nie van jou nie. Maar ek weet dat ek is nie waardig nie. Dit is net genade wat my tot hier toe gebring het of deurgedra het. Dit is net die genade van die Here Jesus. Die Engels sê dit so mooi, sê He pardoned me. Hy het my kom verskoon om die ewige Vader vanoggend bemoeienis te kom maak of om in sy teenwoordigheid in te kom. As dit nie vir Jesus was nie, dan was ons nie vanoggend hier nie. Ek weet nie of jy vanoggend agtergekom het nie. Maar die musiek is 'n tema het vanoggend oor Jesus gegaan. Amen. Oor niemand anders nie. Ja, amen. En ek wil net vanoggend verklaar dat vanoggend nog steeds oor Jesus gaan. Oor niemand anders nie. Dit gaan nie oor die koning van Engeland nie. Ek het hom al net as 'n voorbeeld gebruik, julle. Maar dit gaan nie oor hom nie. Want hy is nie relevant nie. Hy gaan my nie hemel toe vat nie. Hy het geen waarde en hy kan geen waarde aan my lewe heg nie. Hy kan my die Engelse sê 'n lord word. Nee, wat is daai? Hulle gee mos hulle jy kniel so dan gee hulle 'n lordship. Is dit nie? Oh, knighthood, ja, dankie my broer. Jy kan sien, hier is een Engels ou wat wakker is vanoggend. Hulle gee ook land. Kan land kry, maar you are knighted. Wat gaan daai knighthood vir my beteken die dag wanneer ek my kop neerlê? En wat gaan my land vir my beteken die dag wanneer ek my kop neerlê? Wat gaan al my materialistiese dinge vir my beteken die dag wanneer ek nie meer op hierdie aarde bewandel nie? Dit gaan niks wees nie, dit gaan verwelk, dit gaan wegraak, dit gaan verdwyn, alles gaan tot niet gaan, halleluja, ek kan nie wag as alles tot niet gaan nie, want dan gaan ek met my ewige Vader ontmoet, ek gaan in die hemel wees, ek wil by my King Jesus, ek weet nie van jou nie, maar ek wil nog een droom uitkom. Maar julle, ek wil met julle deel uit 2 Samuel 6, gedeelte waar koning Dawid die verbondsark gaan haal uit by die Filistyne. Ek gee vir jou 'n bietjie agtergrond, ek gaan nie net spesifiek oor dit preek vanoggend nie.
Jy sien wat, alhoewel die Israeliete gegaan het om die verbondsark te gaan haal, was daar sekere instellings wat hulle moes volg om dit te gaan haal. Het julle dit geweet? Het jy geweet dat daar Levitiese priesters was? Ek het gisterand 'n bietjie gaan oplees en die slimme Bybel as ek wel al 862 manne wat aandeel gehad het aan die werk wat aan die tempel moes gedoen het en so die dra van nie 800 ouens het die verbondsark gedra nie, maar daar was 862 manne wat dienswerk moes gedoen het by die huis van Here by die tempel. Nou ek weet nie van jou nie, ek steeds vanoggend 862 mense in hierdie gebou nie. En dink maar net gou vanoggend dat ons soos elkeen 'n taakie, 'n spesifieke taakie gehad het om te vervul. Hoe lekker sou dit gewees het? Kom aan, ons het kerk sou dit volg. Ek weet nie van jou nie, maar dit sou lekker gewees het. Want dan sou Willem dalk in die voorkant van die draagbaar gedra het en Steven aan die agterkant en Oom Johan aan die ander kant en Leon aan die voorkant of hoe ook al. Almal sou 'n aandeel gehad het. Want ek dink in hierdie stadium weet julle reeds dat toe hulle die eerste keer die verbondsark gehaal het hulle dit geminag teenstelling wat God aan Moses vertel het in Exodus. Hulle het dit veragter dat hierdie seuns, hierdie Levitiese seuns moes geheilig gewees het. Kind van die Here, they were consecrated, soos wat die Engelse Bybel dit sê. They were set apart. Hulle was afgesonderd. Het julle al ooit gehoor van die woord afsonder? Kan julle onthou wat het in COVID-tyd met ons gebeur? Wat moes ons gedoen het? Ons moes ons afgesonder het. Ons het ons nie in gebed afgesonder nie, maar ons het ons self afgesonder. Ou wie van ons het in gebed afgesonder? Wag, dat ek dit net regstel. Maar oor die algemeen kon ons nie in kontak kom met ander mense nie. Hoekom moes ek nie in kontak kom met iemand anders nie? Die siekte. As ek onrein is, maak ek jou natuurlik onrein. As ek 'n siekte by my sou gehad het, sou die oordrag na jou toe soveel vinniger gebeur het. Is dit nie? Om iemand anders te siek te maak, is dit die doel van die wêreld? Jy gaan dan vanoggend vir my sê, nee, gaan vir jou sê, dit is reeds die wêreld se plan. Alhoewel hulle vir ons verwag het, dat ons moet wegbly van mekaar af, was die doel dat mense moet siek word. En ek maak nou nie 'n stelling oor COVID nie, maar ek maak 'n stelling oor die wêreld hier buite. Want kind van die Here, glo my of nie, ons beweeg baie keer tussen deur hulle. Op 'n geleentheid het ek al gesê, ek weet nie of julle al in 'n winkelsentrum rondgeloop het. En jy loop by 'n winkel en jy loop verby iemand, net by verby hierdie persoon geloop het, is daar ewe skielik so kragtig aan dit. En as dit so tussen jou en jou vrou, dan raak julle kwaad en frustreerd met mekaar. Daar's nie eintlik 'n rede vir dit nie, maar dan kom dit so kragtig. Het julle dit al ervaar? En dan wil jy eintlik net 'n bietjie wegloop van mekaar af, want ek is nou frustreerd met haar. Jy's aangesteek. Ja. Ons praat van die woord defiled, jy's vuil gemaak. Jou gees is onrein in daai oomblik, want hoekom? Ek het ontvang wat daai persoon in sy hart mee gehad het. Dis so maklik vir ons kind van die Here om vanoggend hier te sit en te sê, maar dis oukei. Ek kan mos in 'n winkel loop, ek sê nie jy moet nie in 'n winkel loop nie. Ek sê net vir jou, wees net versigtig en plek jouself onder die bloed. Wees versigtig met wie jy in kontak kom. Die skrif verklaar op 'n plek en dan sê hy, moenie te vinnig wees om die hande op te neem. Hoekom sê die skrif dit vir ons? Sien wat ons is vurig vir die Here baie keer en ons wil ons hande oplê. Weet julle al gehoor van die 7 seuns van Skeva? Ja. En wie se naam het hulle duiwels uitgedryf? Paulus se naam. Die duiwel sê vir hom, hey, ek ken vir Jesus. En van Paulus weet ek. Maar wie is jy? Amen. Weet jy wat sê die skrif? Die skrif sê hy het net daarop gevlieg en hy het 7 ouens pak gegee. Ja. En jy die kind van die Here, ek gaan een nou alleen, ek sal hom kan challenge. Ek het niks vir jou. As jy nie onder die salwing en onder die krag van die Here beweeg nie,
gaan jy dit nie maak nie. Dis nie jou geoorloof om in jou eie mag te beweeg nie. Jy sien wat baie keer wil ons in ons eie mag wil ons ietsiekie doen. In ons eie krag wil ek ietsiekie doen. En baie weer, dan dink ek, Here, dit is die pad waar volgens ek moet loop. En dan werk dit nie uit nie, dan vra ek, Here, maar hoekom werk dit nie uit nie? Kind van Here, het jy al ooit bepaal, dat as ek hierdie pad alleen stap, dan gaan ek hom alleen stap. Voordat Moses uit Egypte uitgetrek het hy vir die Here hierdie woord gesê, op pad uit. Toe sê hy vir die Here, Here, as hy nie optrek nie, as hy my nie vooruit gaan nie, dan wil ek verseker nie trek nie. Nou kind van die Here, dit is my lese gewees, voordat ek my vrou hierna te gekom het, en vra vir agter my rug, asseblief vra dit vir agter my rug. Ek gee hulle toestemming. My woord daarna was, en dan ons woord aan mekaar was, as die Here nie ons vooruit trek nie, dan wil ek nie na die land toe kom nie. Dis nie dat ek nie die Here wil dien nie, dis nie dat ek bekommerd is oor wat die Here vir my gegee het nie, maar is wat ek nie uit die wil van die Here wil uitbeweeg nie, want as ons onder die wil en onder die salwing uitbeweeg, kind van die Here, dan kom ons op 'n plek waar ons alleen staan en ons wonder baie keer, Here, hoekom bevind ek my op hierdie plek? Ek weet nie of julle al ooit gesien het, die mense wat dinge uit hulle self uit doen, dit hou nie lank nie. As ek sê vanoggend, ek kan nou dit so sê, ek het gister besluit, dat ek gaan die 100 meter hardloop. Dit was lank, ek was moeg, maar dit was 13 sekondes of dalk bietjie minder, ek kan nie onthou nie, het maak nie saak nie, gelukkig het niemand tyd gaan, anders was ek baie teleurgestel word. Maar dit was in my eie wil wat ek het gedoen het. En toe klaar wat het gebeur. Ek was moeg. En ek het alleen gevoel, want hulle wou nie eens 'n medalje van my gegee het nie. En ek het gewen. Met 'n split sekonde. Niks. Daar was geen eer vir my daarin nie. Hoekom is daar nie eer vir my daarin nie? Want dit het oor my gegaan. Jy sien, kind van die Here, wanneer dit oor my gaan, oor hierdie eie ek, daar van nie baie toekennings nie, nee. Dan word ek nie sommer raak gesien nie. Ek word nie geprys nie. En halleluja, want dit gaan nie oor jou nie, hoor. Dit gaan nooit oor jou gaan nie. Kom ek deel dit vanoggend met jou, en maak vrede daarmee. Want die een oor wie dit gaan, is die een wie jy dien. En weet jy, waar kry jy jou verdienste, of jou loon? Weet jy, wie lê jou loon vanoggend? In Christus Jesus. Halleluja, wanneer hy jou kom ontmoet, wanneer hy jou kom besoek, dan ontvang jy die loon wat hy vir jou gebere het. Hierdie gawe. Wie van julle het lank as 'n gawe gebruik? Kan dit sien? Of nie eens jou hand op te steek nie. Want almal is te bang om hulle hand op te steek en te sê, Here, ek het veragter en dit wat U vir my gegee het. Want ek het so nagejaag om dinge te doen wat ek gevoel het is belangrik. Kind van die Here, ons dien die Here wat liefdevol is, yes. Maar weet jy wat? Net so liefdevol soos wat hy is, so ongenadiglik kan hy ook wees. Net so liefdevol soos wat hy is, so maklik kan hy jou uit sy wil uit verstoot, omdat jy hom verstoot. Is dit nie Jesus wat gesê het, as jy nie my Vader, of as julle moet my Vader erken, en as julle hom erken, sal ek julle in die hemel erken. Hy bid hierdie gebed, julle, voordat ek na die woord van die Here toe gaan. En Jesus bid hierdie gebed en hy sê, Vader, maak hulle een met U, soos wat ek en U een is. Jesus se hart was nog altyd opreg en soewerein met ons. Maar is ons hart soewerein met hom, soos wat dit met ons is? In 2 Samuel 6, daarna het Dawid weer uit die uitgesoek is in Israel 30.000 versamel. Ek weet nie hoekom hy 30.000 versamel het nie, maar dit was uitgesoek is. Hy het hulle uitgekies om saam met hom te gaan, om die verbondsark te gaan haal. En Dawid het hom klaargemaak, en met al die mense opgetrek wat by hom was, van Baal Juda, om die ark van God, waar die naam uitgeroep is, die naam van die Here van die leerskare, wat op die gerubstroon daarvandaan te gaan haal. En hulle het die ark van God op 'n nuwe wa vervoer,
en dit uit die huis van Abinadab, wat op die hemel is gebring, terwyl Ussa en Agio, die seuns van Abinadab, die wa drywe. Dit is van die Here, ek dink hierdie eerste gedeelte, wat ek net wil hê, jy moet net gaan fokus. Dawid het 30.000 man uitgesoek. God het nie vir hom gesê, kies jy hierdie mense nie. Hierdie is mense wat Dawid uitgesoek het. Uit sy eie wil het. Wat doen ek? Dit is 'n kosbare werk. Maar het jy ooit gedink, as ek probeer om die hand van die Here te forceer, en die wil en die weer wat ek wil hê, dat ek dalk by Moses gaan teekom, dat ek dit dalk nie gaan maak nie. Want ek wil hê dat die Here moet werk op 'n plek, soos wat ek wil hê hy moet werk. Nog is gevalle waar die Here se hand gedraai het, natuurlik. Dit is ook in die Bybel. Maar koning Dawid se hart was nie op die regte plek nie. Kind van die Here, ek herhaal dit, dat jy moet hoor, koning Dawid se hart was nie op die regte plek nie. En hoekom kan ek dit vanoggend vir jou sê? Want kind van die Here, die oomblik wanneer hy uitbeweeg het, en hy 30.000 man gaan uitsoek het, is die eerste fout wat hy gemaak het. Wie van julle het al ooit gesê, luister, ek gaan nou maar links. Ek gaan nie meer hierdie pad volg nie. En as jy links gaan, wat gebeur? Raak jy lendig. Daar's moeilikheid. En jy besluit, ag kom ek doen dit maar so vanoggend. Ek gaan my medeboetie en my medesussie gaan ek saam met my vat. En jy almal eindig op met moeilikheid. Wat dan? Wie se skuld is dit dan? Want jy sien eerste wie ons blameer wanneer daar moeilikheid is God. Here, hoekom het U my verlaat? Here, hoekom staan ek alleen? Hy sê dat hy die ark van God op 'n nuwe wa vervoer in die huis van Abinadab, terwyl hulle op die hemel is, gebring. Vers 4 sê, met die ark van God het Agio voor die ark geloop. En Dawid en die hele huis van Israel het voor die aangesig van die Here gespeel, met allerlei instrumente van siprushout, naamlik die siters en harpe, en tamboeryne, en bekkens en simbale. Julle, ons kan 'n lieflike klank vir die Here kom maak. Ons kan kom sing tot ons blou in die gesig is. En dit beteken ons kan uit asem uit wees. En kortweg, ons kan sing tot daar geen meer asem in my ore is nie. En as ek nie meer die Here behaag in dit wat ek doen nie, wat gaan met my asem gebeur? Dis niks. Sien wat, ons kan baie keer kan ons kom kerk maak. Ons kan maak asof ons kerk kom hou. Enige weet, ons is vrome mense. Ons kan 'n gesiggie opsit. Ek kom kerk toe, gaan die Here dien. Dis lekker in die kerk van die Here. Dit was 'n lekker diens. En die stap jy uit. En denk jy, hy het gespoor. Jy sien dat hy vandag gepraat. Jy sien hoe daai suster gelyk het. Nee. Loop jy in, vrome gesiggies, ons lyk te fraai. Almal dink, hier is 'n wonderlike kind van die Here. Hy het mooi glimlag. Wie nie jy? Kind van die Here, kom nou, ons praat eerlik met mekaar vanoggend. Dis ernstige woord, ek weet. Dit is 'n bietjie harde woord vanoggend. Maar ek weet nie van jou nie. Ek het gevoel, maar ek pas nêrens in nie. Wanneer die top 10 mense afgelees word, dan is ek ook nie eens een van hulle nie. Want ek is te lui gewees om te weet. My skuld. Kind van die Here, hy het my afgesonder van die jong ouderdom. En toe die Here weer in my lewe instap op 21 jaar oud, toe ek opnuut weer my hart vir die Here gaan gee, toe besef ek, as ek dit nie ernstig met hom gaan neem,
Gaan ek verloor dit wat hy vir my gegee het? Kind van die Here, as ons dit nie gaan oppas wat die Here vir ons gegee het nie. En ons gaan dink, Here, maar ek gaan dit op 'n nuwe wa uitvoer. Ek gaan dit op my manier gaan ek dit tevoorskyn bring. Ek gaan op my manier gaan ek voor U kom speel en ek gaan kom huppel en ek gaan kom dans en ek gaan jubel en juig en almal gaan dink, "Ooh, hier is 'n kind van die Here." Jy maak 'n fout. Die mens mag dalk nie reg hier jou kyk nie. Maar die God van hemel en aarde kyk reg deur jou. En hy weet waarmee jy besig is. Hoor wat ek vanoggend vir jou sê, kind van die Here, hy weet waarmee jy besig is. Ons kan vir mekaar lieg. Vir mekaar sê, man, ons is op pad hemel toe. O, ek is op my pad hemel toe. Moenie dat hy afdraai. Wat hier voor jou is, te vinnig op jou afstorm nie. En volgens het vanoggend so sê, dit kom so my hart op, die Here sê vir my vanoggend, of iemand hier gesê, ek weet nie wie nie, maar pas op vir die afdraai wat voor jou lê, want hy lê kort voor jou. Kort voor jou. Pas op vir hom. Hy lyk mooi. Hy lyk lieflik. Hy lyk glad. Maar hy lê na 'n afgrond. Wees versigtig waarmee jy vanoggend besig is. Dat jy nie daarvan af weggehaal nie. Vers 6 sê, toe hulle by die dorpsvloer van Nachum kom, het Ussa sy hand uitgesteek na die ark van God en het vasgehou, want die osse het gestruikel. Daar by die toren van die Here. Hoor van die kind van die Here, julle kan lees saam met my in vers 7. Die toren van die Here. Weet julle wat is die toren van die Here? Hy het kwaad geword. Hy was ongelukkig gewees. Hy was nie tevrede met dit wat Israel probeer doen het nie. Hy was nie gelukkig nie. Hy was nie in hulle midde nie. En alhoewel die verbondsark daar was, die heilige voorwerp wat God ingestel het, was die Here nie tevrede met dit waarmee hulle besig was nie. En toe hierdie troon of toe hierdie verbondsark wil val, en een van hierdie priesters, Ussa was 'n priester, toe sy hand uitsteek, toe raak die Here ongelukkig in sy hart, want daar was 'n voorskrif gewees. Ek kan vir jou sê wat is die voorskrif? Die instelling van Moses is dat hierdie priesters, hierdie leviete, moes afgesonderd gewees het, voordat hulle aan hierdie heilige voorwerpe gevat het. Kinders van die Here, hulle moes hulle afgesonder het, na die rivier toe gegaan het, so 'n bietjie gebad het, hulle moes gedoop gewees het, vir wat dit dan nou werd is vanoggend. Hoekom moes hulle skoon gewees het? Kind van die Here, hoekom moes die volk, of hierdie priesters skoon gewees het? Sien van die jong ouderdom af, sy afgesonderd gewees. They were consecrated. They were set apart. Hulle was eenkant gehou. Jy sien, want hulle dienswerk was nie vir die wêreld nie, maar dit was vir God. Dit was om hom te dien in gees en in waarheid. Dit was om dit wat hy ingestel het, rein en heilig te hou. Dit was om dit wat die Here wou gehad het vir sy mense, dit op 'n plek te bring, sodat wanneer sy gees moet in hulle midde kom, dat dit nie vir hulle net 'n afsaksel sal wees nie, maar dat dit vir hulle 'n heilige oomblik sal wees, 'n goddelike oomblik sal wees. En ons dink baie keer, ek gaan dit feit. Ek weet nie wie van julle al ooit hierdie spreekwoord gehoor nie, wat sê, feit it till you make it. Nee. Maar ek is jammer om jou vanoggend met jou mee te deel, jy gaan dit nie kan feit om die hemel te maak nie. Want dit gaan nie deur jou kom nie. Dit gaan nie deur jou werke kom nie. Jy is toe nou ongelukkig vanoggend, ek myself is nie so goed en so oulik soos ek gedink het nie. Ons is nie. Ons is nie. Ek wil dit vanoggend vir jou sê, in jouself gaan jy dit nie maak nie. Kind van die Here, hoor die woord van die Here. In jouself gaan jy dit nie maak nie. In jou eie krag het jy dit nie
Want ek wil vir jou sê vanoggend, as jy dit gaan fight, gaan jy nie die gees van die Here ervaar nie, want jy is besig met jouself en raak 'n bietjie klaar met jouself vanoggend, want dit is wat die Here vir jou wil sê. Hy sê in vers 8, en Dawid het ontroerd geword, of kom ek lees in vers 7, God het hom daar getref oor die vergryp, sodat hy daar by die ark van God gesterf het. In vers 8 sê, en Dawid het ontroerd geword, omdat die Here skeer aan Ussa geskeer het. Daarom het hy die plek genoem Peres Ussa, tot vandag toe. Jy sien, toe die oordeel van die Here kom, wat is daai skrif? Ek dink is in Openbaring wat hy sê, ek het jou geweeg, en ek het jou te lig bevind. Dis nie wat hy sê, dan sê ook op 'n stuk daar in Openbaring, as dit nou nie verkeerd is, hy sê dat jy's lou. Hy sê, maar was jy eerder koud of warm, maar nou met jou lou is, spieg ek uit my mond uit. Dis nie ek wat dit sê, dis die skrif van die Here wat dit sê. Dis die woord van God wat dit vir jou sê vanoggend. Jy sien, kind van die Here, wat ons al baie keer lou wees. En dan kom die oordeel van die Here op ons en dan soos, Here, maar hoekom het dit met my gebeur? Here, wat het dit, hoekom het hierdie oor my gekom? Wat het ek gedoen? Daai kind van die Here, jy's daarom maar baie onskuldig as dit by jouself kom, nee. Onthou jy, toe jy 'n victim was, of gevictimiseerd is, dan het ons vir 'n lang tyd gesê, ek is die victim, moet niemand aan my raak nie. Kind van die Here, ek moet die konsekwent, dit beteken dit, ek moet afgesonderd wees. Afgesonderd in my gebedslewe, in my Bybelleestyd, in my soektyd na God. Jy sien wat ons het so verlou, en so vergemaklik geword, en kind van die Here, ons almal, daar is nie een wat vanoggend dit vryspring nie, ons almal is skuldig, ons almal is. Hier is daarom dan gelukkig nie 'n ja of 'n nee vraag, of is ek skuldig as ek nie hierdie antwoord te steek, ons almal is skuldig. Ek weet dit. Ek myself is baie keer ook skuldig. Ek erken dit. Maar ek wil vir jou vanoggend sê, dat wanneer ons dan hierdie skuld aanvaar, en ek wil jou nie vanoggend vra, as jy wil, aanvaar jou skuld toe. En vinniger jy jou skuld aanvaar, vinniger kan die Here vir jou tot genesing bring, hy kan weer vir jou intree, he can pardon you again this morning. Hy kan, hy wil. Maar moet nie sê, Here, dit met my gebeur, en dit is hoekom dit so gaan. Jy moet besef dat jy is vanoggend, jy is die bietjie te ver gekom. Ons almal, we all fall short of the glory of the Lord this morning. Niemand is nie voor dit nie. Hy sê in vers 9, Dawid het daardie dag vir die Here bevrees geword en gesê, hoe kan die ark van die Here na my kom? Nou julle al op 'n geleentheid het ek vir julle gesê, die ark van die Here beteken vir my die Gees van God. Die Heilige Gees. Weet julle wat is die Heilige Gees? Kan julle dit onthou? Baie keer dan voel ons, Here, Dawid skryf en hy sê, Here, laat die Gees nooit van my afwyk nie. Baie keer dan voel ons, Here, maar waar is die Heilige Gees nou? Ek bid en daar kom niks nie. Here, ek roep en ek soebat en ek smeek, maar ek ervaar niks nie. Baie keer dan roep ons uit, ag Here, wil U my nie net tog hoor nie, maar kind van die Here so hard opreg teenoor God, dat sy Gees in jou midde kan intrek, soos wat hy by jou wil intrek vind. Hy wil by jou intrek vind vanoggend. Hy wil by jou kom stil staan. Hy wil jou land kom genees. Hy wil hê jy moet tot oorwinning kom. Hy wil terugkom van Egipte af, of van die Filistyne af. Maar ons kan dit nie doen op ons manier. Wat sê jy? Here, hoekom voel dit asof my land agteruit gaan? Ek weet nie of ek dit vanoggend vandag kan sê nie, maar in Maleagi 3 dan sê hy op 'n gedeelte daar, dan sê hy, dit gaan nie goed met jou nie, want jy is nie gehoorsaam aan God nie. Die springkaan is op jou land. Alles van jou word geplunder en dan ga jy, dan sê hy op 'n stadium, dan sê hy, julle trek waar of julle kry kere nie, julle word nie warm nie. Julle eet maar julle word nie vol nie.
Julle kry geld of 'n loon deur werk wat julle doen, maar julle beurse bly leeg. Kind van die Here, wie se skuld is dit? God se skuld dat ek nie die seën ontvang nie? Is dit Jesus se skuld dat ek nie die seën ontvang nie? Of is dit omdat ek God nie die regmatige troon in my lewe gee wat aan hom behoort nie? Is dit nie dalk omdat ek Jesus van daai troon afgehaal het en myself daarop gesit het nie? Jy sien wat hier in ons hart het, ons almal 'n troontjie. En ons het almal 'n plekkie vir iemand om daarop te sit. Wie word toegelaat om daarop te gaan? My vraag aan jou vanoggend is: wie sit op die troonsaal van jou hart? Of wie loop in die troonsaal van jou hart rond? Who sits on the throne that's in your heart this morning? Wie het daai koningskap ingeneem wat daar in jou hart moet heers? Wie is vanoggend in beheer van jou hart? Is dit nog my wil? Is dit die wêreld? Of het dit die Here Jesus Christus geword? Dit is maklik om vanoggend te sê, ja, dit is Jesus. Broers en susters, ek wil nie vir julle lief nie. Dit is nie altyd Jesus in die lewens. Dit is myself. Ek. Hierdie ou. Hierdie vleeskas wat net nie wil oorgee in God se hande. Hierdie hart wat net nie wil, en nou nie hierdie hart nie, want hierdie hart klop. Hierdie hart eintlik, weet jy. Hierdie gedagtes. Hierdie ding wat as hoof moet wees. Wil nie aan die hoof van die hoof te buig nie. Wil jy homself minder word nie? Kind van die Here, ons wil nie minder word nie, want as ek minder word, kan jy toch nie wat van die mense van my doen. Wat ek vind toch? Wat maak het saak met iets aan my doen? Wat maak het saak? Jy toch nie verkies om God te dien? Is dit nie sy hart van die begin af van die mens gewees, dat hulle teenoor hom moet neerbuig? En dat ons moet afstand doen van die wêreld en die wêreldse dinge nie. Maar nou baie keer hardloop ons terug na die dinge daar buite toe. Want ons hoop dat ons daarmee dit die leemtes in ons hart kan vul. Dit vir jy gaan dit nooit doen. Jy gaan dit nie reg kry nie. Dit is net deur God se genade. Dit is net deur God se genade. Vers 13, hy sê, vers 12, hy sê toe aan koning Dawid meegedeel is, die Here het die huis van Obed-Edom en alles wat aan hom behoort geseën, terwille van die ark van God. En Dawid gegaan, en die ark van God met vreugde uit die huis van Obed-Edom na die stad van Dawid gebring. Goed. Ek wil net dit eintlik in Kronieke ook gou vir julle lees. Want julle net sien, net by die skrifte was kies. Vers 11, 1 Kronieke 15, vanaf vers 11, hy sê, en Dawid het Sadok en Abjatar die priesters, en die Leviete Uriel, Asja, Joel, Semaja, Eliel, Abnidab laat roep, en aan hulle gesê, julle is die hoofde van die families van die Leviete, heilig julle en julle broers, en bring die ark van die Here, die God van Israel, op na die plek wat ek daarvoor reg gemaak het. Want omdat julle nie in die begin by was nie, die Here ons God teen ons uitgebreek, omdat ons hom nie gesoek het, soos dit behoort nie. Sien kind van die Here, toe snap Dawid, dat eintlik het hulle nie die verordeninge onthou nie. Hulle het nie opgetree soos hulle van die begin af moes nie. Hulle het vergeet van hierdie priesters wat eintlik afgesonderd moes gewees het, wie eintlik opreg moes gewees het. Hulle het vergeet dat hulle eintlik moes met 'n opregte en 'n rein hart hierdie ark gehaal het. Nie op 'n waan, op die draagbaar. Op die hoogste plek wat God het ingestel het.
Sê daarop het die priesters en die leviete hulle geheilig om die ark van die Here, die God van Israel te gaan haal. En die seuns van die leviete het die ark van God, soos Moses volgens die woord van die Here beveel het, op hulle skouers gedra, met draaghoute op hulle. En Dawid het aan die owerstes van die leviete gesê om hulle broers die sangers op te stel met musiekinstrumente, harpe, sitters en bale, om hulle te laat hoor die stem met blydskap en die stem met blydskap te verhef. Jy sien, kind van die Here, toe hulle dit eers opreg doen, toe stel hulle die musiek in. Toe hulle dit opreg doen, en die musiek speel, en hulle doen dit in die teenwoordigheid van God, en hulle toelaat dat hy weer die hoogste gesag weer inneem wat hy veronderstel is om te hê. Toelaat hy toe, dat die musieke inbeweeg, en saam met hulle gaan, en hy lees in vers 25, Dawid en die oudstes van Israel, en die owerstes oor 1000 het toegegaan, om die verbondsark van die Here met vreugde uit die huis van Obed-Edom te gaan haal. En terwyl God die leviete help, wat die verbondsark van die Here dra, het hulle 7 bulle en 7 ramme geoffer. Nou verder in 2 Samuel, dan sê hy dat koning Dawid het toe weer, toe op die bergtop kom met die verbondsark, het hy met sy klere uitgedaan. Sy het al daai skrif gelees. Was dit sy fisiese klere? Was sy boekleed? Nee. Maar weet julle wat sy kleed het eintlik aangetrek? Was hy sy koninkryksklere? Hy het die gestalte van 'n diensknegt aangeneem. Wat sê ek vir vanoggend? Hy diensbaar geword vir God. Die ou wat op koning vereer is, wat op aarde eintlik as 'n koning vereer is, diensbaar geword vir God. En hy het ontslaag geraak van dit wat my koning gemaak het. Hy het ontslaag geraak van dit wat hom hoër as almal anders te geplaas het. En hy het besef, maar Here, as ek iets in die koninkryk van die hemele wil beerwe, dan moet ek minder word. Ek moet 'n gestalte van 'n diensknegt aanneem. Wat het Jesus kom doen? Hy het 'n gestalte van 'n diensknegt kom aanneem. Wie het hy kom dien? Net die skrifgeleerdes? Hy het almal kom dien. Hoekom het almal kom dien? Because he wasn't thinking highly of himself. Dit is nie te sê dat hy minder van homself gedink het, dat hy minder waardig was. Hy was gelyk met my en jou, want hy het geweet, ek en jy is vanoggend rede nodig. Ek wil vanoggend vir jou sê, kind van die Here, as ons aan diensbaar begin raak, as ons gaan toelaat dat Christus Jesus weer die hoogste plek in ons lewens kom word, en ons word diensbaar aan sy stem, en ons doen wat hy wil hê, dan wil ek vanoggend dit vir jou verklaar, daar is nie 'n manier wat jy nie die Gees van die Here in jou lewe kan hê. Daar is nie 'n manier dat hy nie jou kan seën nie. Dit is nie altyd finansiëel wat hy jou gaan seën nie. Jou geestelike lewe gaan geseën word. Weet jy dat die Here jou nie altyd net op 'n geldelike wyse kan seën nie? Hy kan jou op 'n materialistiese manier ook seën. Hy kan vir jou klere gee om aan te trek. Hy kan vir jou huis gee om in te bly. Hy kan vir jou kar gee om mee te ry. Maar met ons vanoggend diensbaar gaan wees teenoor hom. Kind van die Here, ek los jou met hierdie vraag vanoggend. Met 'n antwoord eintlik. My vraag aan jou is, wie sit op jou koninklike stoel of op die troon van jou hart? En as dit nie Jesus is nie, kan ek jou vanoggend vra, kan ek vanoggend vir jou sê, kry Jesus terug in jou lewe. Maak hom die middelpunt van jou bestaan. Vergeet van wie om jou is. Paulus skryf op 'n stadium en hy sê dit is beter vir hom om eintlik nie eers te trou nie. Hoekom het Paulus dit vir ons geskryf?
Want hy het geweet, die oomblik wanneer ek in 'n verhouding is met iemand of met iets hier buite, is my aandag nie meer gevestig op Christus Jesus nie. Hy sê, as jy wel getroud is, as jy gaan bid, wees dan asof jy nie getroud is nie. Dit beteken nie gaan maak wat jy wil nie. Dit beteken kom hier by God uit, dat jy dan met hom een kan wees. Dit beteken nie dat jy so wonderlik is, dat hy nie uit 'n behaag in jou. Die Here wil jou hê, hoor, hy's lief vir jou. Maar dit kom maar met T's en C's. Wie ken T's en C's? Terms and conditions. Daar is termes en voorwaardes aan dit bepaal. Jesus se genade is vir jou genoeg. Maar moet nie met sy genade speel nie. Want so gou soos wat dit gekom het, so gou kan dit ook weer wegraak. Amen.